Michael Erasmus is direkteur en Enrico van den Berg bemarkingsbestuurder van Rami Consulting. Baie welkom, meneer, mooi in blou. Baie dankie. Michael, kom ons begin by jou. Ons het al baie gesels oor sonkrag, maar vandag wil ek hê jy moet spesifiek met my praat oor die belangrikheid van sonkrag as dit kom by veiligheid. Dit moet reg geïnstalleer word. 100% korrek. Ek kan eerlik so ver gaan deur te sê dat jou installasie is net so belangrik soos die kwaliteit van tegnologie wat jy installeer. So die lekker by Romic is, dis hoekom ons seker maak elke begin van die jaar, daai eerste 2 weke waar almal nog op vakansie is ensovoorts, gaan Romic se tegnikusse vir 'n opskerpkursus, al daai tipe van goed. So hulle is letterlik meester gesertifiseerde solar installeerders, want ek kan nie genoeg klem lê op hoe belangrik die kwaliteit installasie is nie. Ek hoor jou, maar wat kan nou verkeerd gaan? Slaan die ding aan die brand as Ja, dit nie reg daar's geïnstalleer word nie? letterlik, as jou installasie nie reg gedoen is, jou bedrading, al daai tipe van goed, die beskerming nie daarso is en goed. Jy kan jou stelsel letterlik in die brand slaan. Sjoe. Nou Enrico, as mense nou hierdie stap wil doen en sonkrag wil installeer, maar hulle het net so 'n bietjie geldjies nou, kan hulle daarom oor tyd opgradeer? Hoe werk dit? Yes, dis 'n baie belangrike vraag en weer eens, meeste van die mense dink, en om aan te las by Michael ook, jy gaan jouself in die voet skiet as jy met substandaard produkte begin. En soos kykers en kliënte van Romic nou al weet, ons maak gebruik van die regte produkte. En sodoende, soos wat jou begroting dit toelaat of jy dit vir nou kan regkry, kan jy klein begin en gemaklik uitbrei sonder enige hoe kan ek sê, risiko of sukkelende opgradering. Jy kan maklik uitbrei. So pas soos 'n Lego in mekaar. Jy sit net by soos wat jy kan. Pas by, van inverter tot batterye tot panele. Jy kan uitbrei, weer eens, soos wat die begrotinge toelaat of soos wat jou kragrekening dalk. Jy sit dalk vir jou ietsie ekstra in die huis in en so wat jy opgradeer, en sodoende met die agent en die tegnikus help ons jou om dan nou die regte besluit te maak. Nou as jy 'n vinnige skatting moet maak, wat dink jy, hoeveel bespaar Romic se kliënte, kom ons sê nou maar maandeliks, op hulle krag? Ek hou van daai vraag en ek is mos 'n feite en statistieke ou, so ek het die laaste rukkie van al my kliënte bietjie gebel en Michael se nou by die pakkette uitkom, maar die intreevlakstelsel is enigiets tussen 1000 en 1005 wat my kliënte spaar. So dis nou intreevlak. Dan tussen pakket 2 en 3 het ek die toestemming gekry van my kliënt wat in Heilbron is, Herman. Hulle het gesit met 'n 7 tussen 7 en 8 en hulle kragrekening is nou hier by 1000. En dan my groter boersisteem wat in Bronkhorstspruit is, hulle het gesit met 15 tot 16 000 rand en hy's nou 4 5000 rand. Jy kan self daai wiskunde doen. Dit is 'n aardige sommetjie geld. Michael, die laaste minuut moet aan jou behoort, want jy sit Asseblief, mos alweer asseblief, hier met 'n groot Kersgeskenk en dis nog Baie nie eens Kersfees opgewonde nie. daaroor, ja. So vertel vir ons van die groot promosie wat julle Daar's hy. Hierdie is seker een van die grootste promosies wat Romic nog ooit gedoen het. So ons gaan ongelooflike pakkette vandag uiteensit. So as jy so lank 'n voet in die deur wil kry, pakket 1 is 6 panele, 'n 5 kW inverter met 'n 5.12 kW lithium battery. Ten volle geïnstalleer vir slegs 87. Maar vir die eerste 5 kliënte wat belê in daai pakket vandag of hierdie spesifieke volgende 2 weke, gaan ons jou gratis opgradeer na 'n 8 kW inverter toe. Pakket 2 is 12 panele met 'n 8 kW inverter, twee 5.12 kW lithium batterye vir slegs 127. Vir die eerste 5 kliënte wat hulle bestellings plaas, gaan ons jou gratis opgradeer van die 8 kW inverter na 'n 10 toe. Dan pakket 3 het ons al hoe meer navraag begin kry oor. Dis 'n lekker gebalanseerde stelsel. Dis 16 610 watt panele, 'n 16 kW enkelfase inverter met 'n 16 kW lithium battery vir slegs 169. En dan ons ou, hoe sal ek sê, Staatmaker. ou staatmaker pakket vir die boere en besighede is pakket 4, wat ons drie-fase stelsel is. 32 panele, 20 kW inverter, is 'n drie-fase hybrid inverter met 32 kW se batterye vir slegs 198. Ek gaan jou daar moet stop, want net gee jy jou hele besigheid weg, maar weet jy wat, nê? Elke keer is jy so entoesiasties oor die werk wat jy doen en dan dink ek dit kan nie beter nie. Dan kom jy terug en dan vat jy Dis dit die net ding, nog 'n trappie ons op. wil help waar ons kan. So dis belangrik laat hulle gebruik maak van hierdie promosiepakkette. So daar's drie maniere om kontak te maak. So as jy uitmis, is dit jou eie skuld. Jy kan vir ons SMS. Dis alles op die skerm. Jy kan van ons webblad gebruik maak en dan baie belangrik, ons WhatsApp lyn ook. Die mense wat die gratis SMS'e gaan nie tel nie. So stuur daai SMS, stuur daai WhatsApp of stuur vir ons, gaan op ons webblad, op die landing page, vul jou details in, druk send, kom direk by ons uit. Ons gaan kontak met jou maak en dadelik iemand by jou uitkry. Doen dit nou. Baie dankie dat julle kom kuier het vanoggend.